Die laerskoolleerlinge het skouer aan die wiel gesit in 'n poging om 'n verskil te maak. Hulle het probeer om die langste ry potlode te skep wat 7 km ver strek en dit vir 'n goeie doel. Meer as 40 000 potlode is vir die poging gebruik. Die was net iets buite die kurrikulum, life skills wat hulle nooit sou dink is part van eintlik. Eintlik deel van die kurrikulum, maar dit is nog nie ingeskryf in ons CAPS document nie. Maar dit was 'n kans om te sien hoe 'n mens eintlik die life skills kan toepas in die skool. 3 ure en 40 320 potlode later het die volledige prentjie begin vorm aanneem. Die nie-regeringsorganisasie Toys for Africa, wat by die inisiatief betrokke is, sê iets so eenvoudig soos 'n potlood kan 'n lewe verander. Oor die 40 000 kinders gaan geraak word deur hierdie projek. En hulle gaan by 93 verskillende skole reg oor Suid-Afrika wees. Daai skole gaan potlode ontvang. Die leerlinge kon kwalik hulle opgewondenheid beteel. Nou wag leerlinge om te sien of hulle toe wel 'n wêreldrekord opgestel het. Maar vir die meeste is dit reeds 'n mylpaal om duisende ander kinders te help.